Goeiemôre Radio Fynbos luisteraars. Ons woord is vandag uit Esegiel 34 vers 26. En ek sal hulle en die plekke rondom my heuwel tot 'n seën maak en die stortreën laat val op sy tyd. Stortreëns van seën sal dit wees. En ek wil hê jy moet vanoggend mooi hoor dat daar nie net staan in Esegiel 34 stortreën nie, maar stortreëns van seën. So wat is die seisoen wat jy nou vanoggend of wanneer jy die boodskap hoor in is? Is jy dalk in 'n seisoen van droogte? Dan is jy presies op die plek waar stortreëns van God oor jou kan val. Dalk is jy vanoggend in 'n plek waar dit donker om jou voel, dat daar onweerswolke bo jou is. Dan moet jy weet, dit is 'n tyd wat daardie onweerswolke kan begin reën en vir jou tot seën wees. God stuur vir ons verskillende seëninge en al sy seëninge vorm 'n goue ketting in ons lewe. As hy ons so liefgehad het om sy enigste seun te gee, Jesus Christus, vir ons redding, dan is daardie reddingsseën vir ons ook 'n plek om vrede te kan ervaar. En nou vra ek jou net daar waar jy is, om op te kyk boontoe, om jou arms en jou hande oop te maak, net daar waar jy is, soos wat 'n plant in 'n tuin sou staan, in die veld sou staan, en sy blare ontvanklik is vir die reën wat op hom val, en dat jy hierdie woorde in jou hart sal herhaal saam met my. Here, U kan elke doring wat in my gegroei het, verander in 'n blom, deurdat U my seën met die genade van vergifnis, dat ek nie dorings van wrokke hoef te dra nie. En dat ons vanoggend na U toe kom, Here, en kan sê baie dankie, Jesus, dat U ons gewys het, dat die kruis, daardie doringkroon wat U gedra het, wat U uitgesien het weer om in die hemel te wees en U kroon te dra, dat U elke iets verdra het aan daardie kruis, want U het geweet daardie kroon wag op U. En Here, dat ek weet, U het vir my gesê vanoggend, dat U vir my die stortreën sal laat val op die regte tyd, en het sal stortreëns wees van seëninge. U weet waar ek het nodig het in my lewe, en dankie dat ek U daarvoor kan loof. Jesus, dankie vir die seën vanoggend van U bloed in my lewe. Here, dat dit soveel seëninge is, om te weet onder U bloed is ek beskerm, en deur die krag van U bloed kan ek vergifnis ontvang, en kan ek ook vergewe, dat U my daardie krag gee vanoggend. Dankie ook, Jesus, vir die seëninge van U liggaam, dat ek ook vanoggend die verklaring kan maak, deur U wonde het daar vir my genesing gekom. Luisteraar, en soos wat jy jou hande oopgehou het, kan jy ook net jou hande ophef, want hy is waardig om geprys te word en te sê, Jesus, dankie, as U kies om my te seën, kan niks en niemand U seëninge oor my lewe stop nie. Amen.